weg gaan nie. Doen het jou met middle punch. Nou, ek sê altyd, as jy wil groen lewe, put your money where your mouth is and walk the talk. En dat help jy sê jy lewe groen, maar jy doen nie eindelijk iets nie. Nou, ons kyk vandag een bietjie in my eie huis. Nou, jylle weet, dit is baie eenvoudig om hierdie energy efficient gloeilampe in te sê, want al wat jy in die skroef, jou ouwe is uit en die skroef nie weer in. Of as dit bajonet is, dan klik jy net uit en die klik nie weer in. Maar die groot probleem altyd is jou downlighter. Soos hierdie is jou 220 volt downlighter wat hier so gewoonlik by kombuiskaste is. Nou ook jou 12 volt downlighter soos hierdie wat hier in die plafon is. Nou elkeen is 50 watt. As jy dit met mekaar vermenigvuldig, is dit 3.8 kilowatt elektrisiteit wat jy per uur gebruik. Nou dier hulle te vervang met energy efficient gloeilampie soos hierdie, wat maar 11 watt is en partij is maar 5 watt, gaan ons maar 850 watt gebruik per uur. Dit is 3 keer minder as wat ons normaalweg sou gebruik het. En Herolux het dit nou so maklik gemaak. Hier is die 5 watt 220 volt ene wat verskriklik maklik is om te vervang. Net so maklik as al die ander gloeilampe dit doen. Jy gaan nou jou ou ene toe, jy druk jou vinger daar, jy draai hom uit, en jy sê die nieuwe ene keer net weer daar in. En dan druk jy hom net daar so aan. Net so. Ok, nou gaan ek vir julle wys hoe om jou 12 volt ene keer uit te haal. Jy plak hom nou net daar so uit. Net so. En nou allemaal van hulle het een transformer keer, so as my transformer nou net hier uit te haal. En daar is ons liggie wat ons nou gaan gebruik. En die verskil is, julle sien, die ander een het een transformer by gehad wat baie groter is. Hierdie het een ballast by, want alles is binnen in die liggie ingesit. En hierdie is baie makkelijk, het nie daar twee soeke pennetjes wat jy daar druk, en druk jy jou draaikies daar in, en dan klip hulle nie daar so uit. Sien, en nou gaan die man nie daar in. Daar sy. En julle kan sien, klein bykie geel nog op die oomlik, want soos hy warmer word, so gaan hy helderder word. En so spaar jy klomp energie en een paar cente. Met al die downlighters nou op hulle plek, kom ek geef julle een paar van my persoonlijke decor wenke. Kijk, as niks lekker as decor en een koeksusterkie in die hand. Nou, welkom hier so in my slaapkamer. Julle sê sien wat ek hier so probeer het doen het. Ek het daar skillerij van een vet vroukie, wat mooi oranje geverf is. Dit is nou my vroukie waarna ek in die oggende kyk, want as jy sien hoe dik sy is, dan kyk ek altyd in my sat. Dis waarom ek dink ek met hierdie koeksusterkie dadelik neerset, voordat ek te veel gewig optel. Het ek na Herolux toe gegaan, en hierdie oranje liggies gekry het om als eenvormig te maak en saam te pas. Dan kan jy sien ek hierdie mure, een ligte keer kleur geverf, en die achterkant het ek accent muur gemaakt, hierdie meer grove verf te verf, net om een kleur uit te bring. Een groot kopstuk gemaakt, het een mens lekker kan letje om een boek lees in die aande, bring een bykie gekleerde kussings in, met een lekker doewijstelletje, en die perfecte kamer, want die kamer is jou plek waar liefde en romans is, wat altyd lekker moet wees om te kuier. En as jylle sien, ek het hom afgerond, met een prachtige kandelaar, en hierdie kandelaar, sprookjesverhale, dis waar Rooikapie bly, en Sneeuwwitjie, en allemaal word gekreë uit in hierdie kandelaar. Een mooi story, ne? Gebruik verskillende vorms en kleur om jou identiteit te weerspeel. Van die regte decor en belichting maak van 'n huis 'n hartswoning en 'n lekker kuierplek vir familie en vriende. Nou so'n mantelpiece is ook altyd lekker om jou trofee op neer te sit. Nou hierdie trofee het ek gekry toe ek die Olympiese Spele swem gewen het in 1910. Dink het was in Montreal, het ek nou vir my dienetje gegeen. Michelle het hierdie gekry vir haar vioolspel in die Nutcracker. Ek dink het was hier 1934. En dan ook net voor die depressie het sy hierdie gekry vir balletdanse wat sy opgevoer het. So hierdie is so baie speciaal vir ons, wat is ons op hierdie mantelpiece nou bere. Nou julle sal onthou, ek het ook vertel van die romance ligte van Herolux. Hier is nou een mooie romance lig, want jou huis moet altyd liefde en romance. Dit is waar mens gelukkig is, en wat dit is lekker is om te kan lewe. So daar kan jy sien, een klein noekie, een spiel, een vierhert, een mat wat van leer gemaakt is, en natuurlijk jou gunsteling stoel om op te sit, waar jy rustig kan wees. Nou daar had ek nou vandag vir julle een paar goeders geleer oor ligte. Jy weet, bespaar energie, vervang al die gloeilampe, en sit vir jou ligte oorals in jou huis, en om alles net mooi te maak. Maar as jy nie al die idees het om alles met mekaar te sit, wat dan gedoen? Wat ek doen, ek koop tydskrifte,
En die kry baie idees in tydskrifte. Wat Jerolax ook gedoen het, hulle het vir hulle Light 2009 het hulle so 'n boekie gemaak, al die ligte wat hulle het, het hulle tentoongestel, maar ook saam met dit wenke gegee. How to light your kitchen, om die regte beligting in jou kombuis te doen, hoe om jou slaapkamer te doen, hoe om downlights te doen. So daar's 'n klomp idees, al die ligte en so is lighting your bedrooms. En alles is daar so om vir jou te help om alles net mooier by jou huis te maak, om jou beligting reg te kry en om dit mooier te kry in en om jou huis. So daar sê, gaan speel 'n bietjie met jou huis, sit nuwe ligte in en geniet dit. Want daar's niks lekkerder as 'n mooi huis nie. Doen het jouself met Rian word ook geborg deur Taal Afrika. Jerolax, Rolson Quality Tools, Fluke by Comtest, Timber City en Inspecte Kaart.